Welcome viewers to another edition of Brave Namibia, where we meet both ordinary and extraordinary Namibians. In our first clip today, Elizabeth Joseph catches up with the Windhoek-based artist Ndako Nghipandulwa. My name is Ndako Nghipandulwa. I was born in 1988 in Kwanza Sul, Angola, where my parents were in exile. I'm now 33 years old, turning 34. My parents moved to Namibia when I was 2 years old, when we gained independence. And I grew up with them and two of my brothers in Komasdal in Windhoek. I went to Gamam's primary school, so I started drawing when, I think my earliest memory is when I was 9 years old. At school, mostly to impress girls, never worked. High school I went to Delta Secondary School in Olympia. Finished there. I studied civil engineering and project management at NAST, known as Polytech at the time. All that time I've been drawing. While I was at NAST, I started a clothing line with a couple of friends where I used to draw the pictures and we would print on clothes. So that's basically where it started, I guess. I never thought I would be an artist, That was something we just did for extra money. Making clothes and selling clothes. So it was never the plan. I always thought I'd be a civil engineer forever. I always thought I'd be in construction, eventually own my own company and whatnot. But life, I guess, steered me into the art direction, because in 2015, when we went through the recession, our industry was one of the hardest hit. So I found myself out of a job, no tenders, and I was just at home, so the only thing I could do was draw and paint. So I started posting my work on Facebook, and people started asking me how much, so that's how it started. Since 2015, I was still working part-time. I only started doing it full-time in 2017, if I remember correctly. It's been almost 5 years now where I've been doing it full-time. It's mostly been commissioned works, portraits for people, paintings, nail and string art, pencil drawings, drawing on jackets, murals, a whole bunch of different stuff. So I think I'm still new in the industry, so I've been trying out a lot of different things, different materials, different topics, stuff like that. So I actually feel I'm still finding my feet in the industry. Not at all. I'm self-taught, I just got better with practice. For now, I'd really just like to keep doing what I'm doing, find a way to make it sustainable, because it still fluctuates. Sometimes there's clients, sometimes there aren't. It's not 100% sustainable yet, so I'm trying to find ways to do that. I currently employ 2 people, 3, one is on a part-time basis, so I'm hoping to get to employ more people. And just keep going like that, and to exhibit more internationally. I exhibited in Beijing in January this year, so I'd like to do more of that, take my work out there. A lot has happened, but I would say maybe the trip that I'm just coming from now would be a highlight, because it's the most recent. I went on residency in Johannesburg for almost a month, and I just really got to meet really good artists that I consider to be up there, that I used to follow. I got to see them in person. I got to meet some art collectors and just really
learn a lot about the art industry, a lot of things that I didn't know at all, you know, I learned there. So I think that was a highlight because it's a very important trip, you know. I believe I actually came back stronger from that. But the good thing about art is that it's global, you know. We can sell anywhere in the world. We just need to get our work out there, that's all. So I'm not really too worried about our market. I think we just need to find ways to get out there, that's all. What wakes me up in the morning is just apart from your alarm, of course. Man, what keeps me going is, you know, I'm really enjoying this compared to where I'm coming from. The construction industry, it was very, very stressful. You know, this is nice, it's relaxing. I love doing it. I can do it for hours and hours without getting tired. So what wakes me up, what keeps me going is just the thought of that I can live the rest of my life like this, you know. Next, Christine Creer chats to a former resident of Swakopmund, Caro Els, who calls Marquette, Michigan in the USA her home these days. Hi almal, my naam is Caro Els en ek is oorspronklik van Swakopmund, Namibia af en ek bly tans in Marquette, Michigan in die VSA. So Marquette is 'n klein dorpie geleë in die Upper Peninsula van Michigan en ons is langs die grootste varswatermeer in die wêreld, Lake Superior. Meeste van die area en van die Upper Peninsula is bedek deur woud. Ek dink net 3% van Michigans populasie bly hierbo. So die dorpies is redelik kleiner en verder uitmekaar uit as die res van Michigan. My gunsteling deel van hierdie bly is definitief die natuur en die landskappe. Ons het 'n volle 4 seisoene en hierdie swakopmoedertjie is definitief nie gewoond aan al die seisoenveranderinge nie. My gunsteling seisoen is by verre somer. Dit is baie warm buite, dit is ongelooflik groen en ons dae is lekker lank. Die son sak eers, ek dink na 10 in die middel van somer. So dit gee oor genoeg tyd om na werk nog buitelug aktiwiteite ook in te kry. So ons hou van hike, ons kayak en canoe en spandeer baie van ons tyd buite in die somers. My verloofde is ook 'n fly fisherman, so meeste van die tyd is ons langs die riviere en in die hiking trails en vang saam met hom vis. Ons vat ook gewoonlik ons hondjies saam op al ons avonture, wat baie lekker is. Herfs is ook ongelooflik mooi, die kleure is 'n belewenis. Ek dink nie eers foto's wys hoe mooi dit is nie. Die rooi, geel en oranje skakerings is iets uit 'n storieboek uit. En dit is ongelooflik om dit elke dag as mens opstaan en werk toe ry, dit te beleef. Een van die groter uitdagings om hier te bly is beslis ons winters. Dit is koud en dit sneeu, maar dit is ook baie lank. Ons kry ons eerste sneeu al einde Oktober en dit het 2 of 3 dae terug, einde April nog steeds gesneeu. Die sneeu op die grond het daarom al gesmelt, maar dit is nog steeds koud genoeg om te sneeu. So ons hoop dat ons lente binnekort kan begin, sodat ons somer kan begin, waarna almal baie uitsien natuurlik.
Die temperature in die winters is definitief bietjie skrikkerig. Ons minimum temperature is hier rondom -25, -30. Die koudste wat ek al gekry het hierso was met die windtemperatuur, soos die wind chill, bring die temperatuur verskriklik af en ek dink daai een dag, dit was -45 of amper -50 gewees. Daar was frostbite warnings ook, so ons mag nie buite toe gegaan het nie, want as jy vir langer as 10 minute buite was, sou jy at risk wees om frostbite te kry. Maar meeste van die winter is onder 0 grade, so ons het so 3 maande van die jaar, 4 maande van die jaar, wat glad nie bo 0 grade gaan nie. Die gemiddelde temperatuur is hier van -5 na -15 toe, wil ek sê. Buite nou die verskriklike koue dae. En dan wat ook 'n belewenis is as ons baie sneeu kry of ons kry sneeustorms en blizzards, dan maak hulle die universiteite en die skole toe in die area. So dit is wanneer hulle nie gou genoeg die paaie kan skraap vir mense om te ry nie, dan maak hulle die skole toe en party werke en coffee shops en so aan maak ook toe vir die veiligheid van die mense in die dorp. So buiten die koue temperature geniet ek eintlik regtig die winters hierso. Dit is baie mooi en dit is definitief 'n belewenis en dit was 'n lekker uitdaging gewees om die wintersporte op te tel en te begin ski en te snowmobile en net die verandering in die landskap daai tyd van die jaar is baie mooi en 'n groot belewenis. En dan ook natuurlik ek het die laaste 2 jaar my eerste 2 white Christmases gehad. So dit was baie cool gewees ook. So nou wonder julle seker hoe op aarde het ek van die woestyn af in die woud beland. Ek het in 2017, nadat ek 'n jaar in Suid-Afrika golf gespeel het by die Tuks Golf Academy, het ek 'n scholarship aanvaar om vir Northern Michigan University, wat hier in Marquette is, te speel. My groot droom daardie tyd was om college golf te speel, want ek kon swat terwyl ek competitively golf speel, wat in Suid-Afrika baie moeilik was. Meeste van die mense wat saam met my groot geword het en golf gespeel het, het een of die ander gedoen. En die droom het waar geword op daardie stadium en dit was 'n ongelooflike geleentheid. So Januarie 2017 het ek op 'n vliegtuig geklim en ek was op pad Marquette toe. Ek het eerstens nie geweet waar Marquette is regtig nie. Ek het geweet dit is in Michigan en ek het geweet dit is kouerig. Maar ek het glad nie die extent van die koue geweet nie. Ek het ook nie geweet dat die Upper Peninsula bestaan nie. Ek het net gedink dit is Michigan. So dit was alles 'n verrassing vir my toe ek hier aangekom het. Daai Januarie toe ek van die vliegtuig afgestap het, was dit die eerste keer wat ek sneeu ook gesien het. So dit was 'n groot verrassing toe ek die area beter leer ken het en agtergekom het dat ek eintlik niks geweet het. En voordat ek hiernatoe gekom het, nee, wat baie snaaks is. Ek moes onmiddellik nuwe baadjies en skoene en alles koop, want wat ek gehad het, het nie 'n kans gestaan teen hierdie koue nie. So in die winter vir golf oefen ons binne, ons het 'n binnehuis, 'n simulator wat ons by oefen, en dan travel ons gewoonlik redelik suid om op golfbane te gaan speel as dit seisoen is. Die spring season wat in daai tyd van die jaar is, begin gewoonlik so in Maart maand en loop tot Mei. So ek het daai eerste semester wat ek hier was, het ek die traveling 5 ball, wat daar's 10 meisies op die span en net 5 travel, so met ons binnehuise oefeninge goeters, het ek toe die spanbal en ek het van daai Januarie 2017 tot Mei 2021 elke toernooi vir Northern Michigan University gespeel, wat 'n awesome belewenis was. Normaalweg speel mens eintlik net 4 jaar college sport. Jou eligibility is net 4 jaar. Maar aangesien my senior seisoen daai begin 2020 geval het en ons seisoen kind of in die middel gestop was oor die pandemic, het ek nog 'n ekstra jaar gekry na my senior jaar van eligibility, so ek kon aanspeel. Met dit, ek het toe geleentheid gekry om my meestersgraad by NMU te begin, ook op my volle beurs, wat ongelooflik was. Ek wou in elk geval my meestersgraad doen. En dan saam met dit het ek 'n geleentheid gekry om as 'n strength and conditioning coach by die universiteit te begin werk, as ek my sertifikasie in daai somer geslaag het. So daai sertifikasie was my strength and conditioning specialist certification. Dit was baie moeilik. Ek het vir maande vir dit geleer en ek het geslaag, ek dink die week voordat ek met die werk moes begin het. So ek weet dat buite die FSA is die term strength and conditioning coach nie regtig baie populêr nie. So wat 'n strength and conditioning coach doen is ons is sports performance coaches. So ons berei atlete voor in baie verskillende maniere vir hulle seisoene. So
Ons doen al die weight training en al die conditioning en so aan voordat die atleet met hulle seisoen sou begin. Ons doen ook injury prevention en rehabilitation na moeilike oefensessies en dan doen ons gewoonlik periodizations wat ons atleet vat 'n sekere tyd voor die seisoen en sterker en vinniger maak tot net voor die seisoen en hulle dan deurdra deur die seisoen om hulle op die ouend 'n beter atleet te maak vir hulle sportdissipline hang af wat hulle doen. So dit is hoe ek het my loopbaan gevind deur eintlik golf, ek het belang gestel in die golf strength and conditioning aan die begin en toe het ek my pad ingekry by die res van die sporte. So daai Augustus het ek begin met ons vroue sokkerspan en ons vroue lacrosse span. So ek het daai twee gedoen en dan natuurlik ons golfspanne ook. So ek het met hulle in die weight room gewerk en dit was awesome. Dit was die begin van my loopbaan en wat ek hoop is die begin van baie groot dinge vir my in die toekoms ook. Okay, press into a downward dog. Right foot in the sky. So dit het alles baie goed uitgewerk. Ek het daai Augustus 2020 toe begin werk, my eerste jaar van my meestersgraad begin doen en toe my laaste jaar van golf ook begin. So tydens 2020 het ek ook my verloofde ontmoet by 'n sports performance training plek wat ek geïnten het en waar ek geoefen het. Toe was ons mekaar voorgestel en die res is kind of geskiedenis. Ons trou nou einde Julie van hierdie jaar hierso in Market. So dit is baie awesome en intussen het ons verloof geraak in Mei 2021 toe my ouers kom kuier het om my laaste college golf toernooi te kyk. Ons het intussen ook 'n huis gekoop en ons het nog 'n hondjie adopt. Ons het nou 2 boefies en ons bly so 15-20 minute uit die dorp uit in die middel van die woud. Ons sien nie ons bure nie. Ons het so 5 acres wat ek dink so 2,5 hektaar woud rondom ons met 'n rivier wat hier langs ons loop en dit is die beste manier van lewe. So in die middel van die woud. Ons het ook op die oomblik ek dink 4 eende en 6 hoenders vir eiers en ons begin ons eie groentetuin hierdie somer. So 'n bietjie so klein bietjie plaaslewe hier in die woud wat baie lekker is en baie wholesome is verseker. En dan maak ek nou einde April klaar met my meestersgraad. Ek het my meestersgraad in oefenwetenskap gedoen, waar ek 'n sportwetenskap navorsing gedoen het die laaste 2 jaar. Ek het my eie studie geran en my eie artikel gepublish. So dit was 'n baie groot mylpaal vir my gewees om dit te kon doen in my tweede taal. Definitief challenging, baie trane en laat aande die laaste 2 jaar, maar op die ou end dit deurgemaak en ek is baie bly daaroor. Na ek my graad gevang het, einde April hou ek aan werk by Northern Michigan University en ek skuif op na die assistent strength and conditioning coaches, wat 'n baie groot mylpaal vir my ook is. Ek is baie opgewonde om daai posisie vol te staan. Ek werk net onder die head strength and conditioning coach, wat toevallig ook 'n dame is van Suid-Afrika. So tussen my en haar aan ons die hele strength and conditioning department en ons doen al die universiteitsspanne wat by ons is, wat awesome is. Ons loopbaan is baie male dominated, so om 2 vroue wat van Suidelike Afrika af is daar te hê om die program te run is baie skaars, so dit is absoluut 'n voorreg om dit saam met haar te kan doen. Dan begin ek ook my eie online sports performance training besigheid, wat ek online en dan one-on-one locally gaan doen, wat ek fokus op female athlete sports performance, so ek sien baie uit na dit. Ek voltooi ook nou my sertifikasie in pregnancy en postpartum strength training, so waar ek met swanger vroue en vroue na swangerskap, wat atlete is of was, werk om hulle sterk te kry en aan die gang te hou, om hulle swangerskap makliker te hou en om hulle gesonder te hou tydens en na die swangerskap. So ek is baie opgewonde om te spesialiseer in die vroue populasie. Dit is definitief 'n passie van my. En dan ook wat ek doen by die universiteit is meer as wat ek ooit kon gedink het vir myself. Mense vergeet wat 'n groot invloed mens kan hê as 'n afrigter. Ons sien so baie atlete elke dag. Ek dink ek sien rondom 90 vroue atlete elke liewe dag. En die impak wat mens kan hê op hierdie atlete, ek dink onderskat mens. Ek het gesien in die laaste 2 jaar wat 'n goeie invloed mens kan hê op hierdie atlete se body image, body positivity, op hulle verhouding met kos, met eating habits en dan met hulle self ook as atlete. Wanneer ons almal is baie geneig om onder druk te wees in hierdie tyd van ons lewe, veral op college en as jy 'n college atleet is. So om te sien wat 'n groot impak
'n paar woordjies 'n dag kan hê met hierdie atlete is iets wat ek kan beskryf nie. Dit is absoluut my passie en ek leef dit uit elke liewe dag en ek is so bevoorreg om hier te kan wees en 'n werk te doen waarvoor ek verskriklik lief is en waarvoor ek baie passievol oor is en dan met my wonderlike husband to be ook en ons 2 hondjies hier in die middel van die woud. Ek is ongelooflik bevoorreg. Ek bring my Amerikaanse man Desember huis toe, so ek sien uit om vir hom Namibië te wys. Ons was nog nie daar nie oor al die traveling restrictions, so ek sien baie uit om via huis toe te gaan. Is die eerste keer van 2019 af. Ek was 2019 laas by die huis, sodat ek kan glad nie wag om bietjie vir hom Namibië te wys en bietjie in Namibië te wees nie. Ek mis die mense, ek mis die kos, ek mis die weer. Meeste van die tyd, ek bedoel swak op weer is bietjie questionable, maar ek mis dit nog steeds. Ja. Baie dankie dat julle na my lang storie geluister het. Ek hoop julle het dit geniet saam met my. As julle enige vrae het oor my loopbaan of oor die universiteitssisteme hierso, moenie bang wees om vir 'n boodskap op Facebook te stuur nie. Ek antwoord graag en gesels daaroor. As julle ooit in Michigan is en die Upper Peninsula spesifiek, laat my weet, ek is hierso. Ek sien ook uit om 'n klompie Namibiërs hier te hê einde Julie vir ons troue. Dit gaan baie fun wees. En ja, dankie dat julle na my geluister het en lekker dag en hoop miskien sien ek julle in Swakop volgende keer as ons daar is. Totsiens. In. If you know of someone you feel should feature on our show, please contact brave@nmh.com.na.